Daar's 'n opdrag aan die woord van God wat ons in hierdie tydperk waarin ons lewe op moet ag gee. En dit is, moenie vrees nie. Jy is ingeskakel by Saaityd, my naam is Riaan, Abrie, en is net 'n voorreg om saam met jou te wees, om weer vandag die woord van God in jou hart te kom saai. Maar het is belangrijk dat ons sal ag gee op die woord. Jy sien, die woord van God kom beveel ons, dat ons nie moet vrees nie. Jy sien, as ek kyk in hierdie wêreld en in Suid-Afrika, hoe mense rondloop met vrees. Hulle is vreesbevange vir die dag van môre. Hulle is vreesbevange vir die toekoms. En ja, ons gaan onsekere dinge in en ons beleef onsekere dinge en ons weet nie wat die dag van môre gaan inhou nie. Maar ons het nie nodig om daaroor bekommerd te wees nie en ons moet nie vrees vir dit wat gaan gebeur nie. Ons moet eerder net die lewende God vrees en hom dien in gees en in waarheid. En die woord kom gee eintlik vir ons die opdrag. En hy gee dit vir ons soveel keer, eintlik 365 keer in die woord, word daar gesê, moenie vrees nie. So dis een keer vir elke dag. Hoekom? Want dis die mense geaardheid. Ons is bang en ons is vreesagtig en ons stres so maklik oor onbekende dinge. En eintlik wil die lewende God hê ons moet in sy rus inbeweeg, in sy vrede, sy rustigheid, sy kalmte en op hom vertrou in elke area van ons lewe. En daarom wil ek vir jou lees Psalm hoofstuk 27. En dis 'n Psalm wat Dawid skryf en hy praat hier spesifiek van wie YHWH is en hoe ons moet funksioneer. Luister gou wat sê hy. YHWH is my lig en my heil. Vir wie sou ek vrees? YHWH is die toevlug van my lewe, vir wie sou ek vervaard wees? En hier kom sê ou Dawid eintlik baie duidelik. Hy sê, hoekom moet ek vrees? Hoekom moet ek bang wees wanneer die lewende God wat hemel en aarde geskaap het vir my is? Hoekom moet ek vrees wanneer hy my God is? En ja, ons vrees baie keer want ons perspektief gaan so ver soos die muur voor ons. En daarom vrees ons, want ons weet nie wat lê agter dit nie, ons weet nie wat gaan môre gebeur nie. En so baie keer is daar stres en ons omstandighede en ons vrees wat die vyand kom saai. En partykeer kry ons 'n WhatsApp of ons kry 'n boodskap en dit saai vrees in ons lewe en dit veroorsaak dat ons hardloop na verkeerde dinge in plaas van om te hardloop na die lewende God. Ek wil hê dat jy vandag moet rustig raak en die regte besluit te maak, grond op die woord van God. Want vrees veroorsaak dat jy partykeer oorhaastig is en verkeerde besluite maak. Het jy al ooit in jou lewe dom dinge gedoen? Ja, ek het ook dom dinge gedoen. Ek het verkeerde besluite geneem vanweë druk, vanweë vrees wat op my lewe was. Het ek verkeerde besluite geneem, in plaas van net om te vertrou op die lewende God, te wag vir die antwoord, te wag op sy woord, en dat hy my die rigting sal gee, wat hy vir my bepaal. En het sal baie keer, soveel moeite en soveel hartseer en soveel verdriet, sal het vir my het, as ons net op die lewende God vertrou het. Dawid skryf, hy sê, hoekom sal ek vrees? Wanneer die lewende God dan YHWH my lig is en my heil. So as hy jou lig is, laat toe dat die lig van YHWH vandag in jou lewe skyn. Moenie toelaat dat daar vrees in jou lewe kom, dat dit 'n donker area in jou lewe sal wees, dat jy nie weet wat se kant toe nie. Nee, laat die lig van God helder vandag in jou lewe skyn. Die oomblik wanneer jy die woord oopmaak, dan dryf dit alle vrees uit. Daarom het Paulus ook geskryf en hy skryf in die boek van Timoteus, 2 Timoteus 1 vers 7. Hy sê, God het ons nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie. So, wat is vrees? Vrees is 'n gees. So, moet nie toelaat dat die gees van vrees jou lewe kom beheer nie. Moet dit nie toelaat nie. Nee, ek en jy moet oorwin en ons moet wandel in die liefde, in die vrede, in die kalmte, die rustigheid van die lewende God, met die wete dat hy is in beheer. Selfs ou Jehoshaphat, daar in die boek van Konings, kom Jehoshaphat en hy hoor en hy sien, maar die leermag van die vyand bestorm Israel.
En wat is sy aanvanklike reaksie? En ek dink ons almal sou so gereageer. Vrees. Die oomblik wanneer ons sien, maar hier's die vyand op ons deurstoep. Hier's die druk, hier's die finansies, hier's alles. Hier's my werksomstandighede. En nou weet ek nie meer wat se kant toe nie. Ek weet nie wat om te doen nie. En nou is daar vrees in my lewe. Maar weet jy wat is amazing wat Josafat doen? Hy het nie toegelaat dat daardie aanvanklike vrees sy lewe regeer nie. En dis waar ons baie keer fout gaan. Ons laat toe dat die vrees ons lewe kom vul, in plaas van dat die gees van God ons lewe kom vul. En weet jy wat doen hy? Hy roep uit na die lewende God. En hy sê, Vader, ek weet nie wat ek moet doen. Hy sê, Vader, kyk hier die leerbag. Hier is een magdom. Ons is te min en te dun. Ons kan hulle nie fight nie. Vader, ek weet nie wat om te doen nie, maar nogtans is my vertroue op die lewende God. En dis wat Abba Vader van ons verwag. Selfs in tye van onsekerheid, selfs in tye van nood, selfs in tye waar die vyand ons so aanval en daar's al wat geprojekteer word is net vrees, moet ons daar die vrees een kant toe stoot om te sê, weet jy wat, ek vertrou op die hand van die lewende God. Weet jy hoekom? Want soos wat David skryf, hy is my lig, hy is my heil, hy is my toevlug, hy is my rots, ek gaan nie vertrou op enige iets anderste as die lewende God nie, want hy is my deurbraak, hy is die een wat vir my een deurbraak gaan gee, wanneer dit onmoontlik lyk vir die mens, sal die lewende God vir my deurkom. Maar dan moet my hart op hom gerig wees, dan moet my vertroue op hom wees. En David skryf dit toe, hy gaan aan in vers 2, hy sê, as kwaaddoeners teen my nader kom, om my vlees te eet, my teestanders en my vyande, ja myne, struikel hulle self en val. Dis wat gebeur, wanneer ons vertroue plaas op die lewende God, want dan veg God vir ons. Ons kan nie die geveg wen, wanneer ons vrees nie. Ons kan nie die geveg wen, wanneer ons heeltyd bekommerd is oor die dag van môre, en wat gaan hier gebeur, en hoe gaan ons dit doen, Nee, sit jou fokus vandag op die lewende God, want hy gee die uitkoms. En wanneer die vyand probeer aanval, dan val hy oor sy eie voete. Nou ja, nou sê die woord verder in vers 3, al word 'n laar teen my opgeslaan, my hart sal nie vrees nie. Al kom die vyand in sy menigte, en al kom die situasie, en al kom die bank, en al kom die balje, en al kom al hierdie dinge, nogtans sal my hart nie vrees nie. Nogtans sal ek nie bekommerd wees oor die dag van môre nie. Want ek weet dat die lewende God gee vir my 'n uitkoms. En David skryf, hy sê ek sal nie vrees nie, al staan 'n oorlog teen my op, nogtans vertrou ek. En hierdie is baie belangrik, dat jou vertroue, wat in geloof gesetel is, moet alle vrees oorweldig. En ek weet, partykeer is dit moeilik. Want ons kyk na die feite, en die feite is op die tafel, en daar die feite veroorsaak vrees, maar my geloof moet die feite oorweldig, oorheers. En wanneer ek my geloof in aksie kan plaas, en het kan oor die feite kom, dan weet ek dat die lewende God sal vir my deurkom. Hoekom? Want daar is my vertroue. My vertroue is op die lewende God, wat hemel en aarde geskaap het. So, David sê, ek gaan nie vrees nie. Al kom daar 'n oorlog, en al kom wat se situasie ook al. Dit maak nie saak wat ek en jy beleef nie. Daar is niks wat ons ooit kan beleef of ervaar, wat groter is as die lewende God. Kan ek gou iets vir jou vertel? Dat my omstandigheid, en my situasie, en my fight wat ek het, gaan nooit verander wie God is nie. Daarom is het so amazing, dat as ek op die lewende God vertrou, sal hy vir my deurkom. Want dit verander nie wie hy is nie. Wanneer die vyand aanval, verander dit nie wie die lewende God is nie. Wanneer daar slegte goed met my gebeur, wanneer ek 'n retrenchment brief kry, of die maatskappy likwideer, of wat ook al, dit verander nie wie die lewende God is nie. So daarom kan ek my absolute vertroue plaas op die lewende God,
en ek het nie nodig om te vrees nie. David skryf dit hier so mooi, hy sê, dat die lewende God is my lig en my heil. Hoekom sal ek dan vrees? Vir wie sal ek vrees? Vir wie sal ek bang wees? As God dan vir my is, wie kan teen my wees? As die lewende God vir my veg, dan wie kan teen my opstaan? En hy sê dit so mooi in vers 3, en hiermee wil ek afsluit, vers 3, al word 'n laar teen my opgeslaan, my hart sal nie vrees nie. Wie staan vandag dalk teen jou op? Wat sou omstandighede staan dalk vandag teen jou op soos 'n laar? Ek wil vandag vir jou sê, moenie vrees nie. Moenie toelaat dat vrees jou oorweldig nie. Al staan 'n oorlog teen my op, nogtans vertrou ek op die lewende God. Ek hoop hierdie woord kom bemoedig jou vandag, ten spyte van jou storm, jou omstandigheid, jou moeilike situasie, die oorlog wat jy dalk het, die vyand wat teen jou opstaan, moenie vrees nie, staan vas in die lewende God, kyk die vyand in die oë, en vertrou op die lewende God, en moenie vreesagtig wees nie, nee, laat jou hart geneig wees, tot die aangesig van die lewende God, en ek waarborg jou, hy sal vir jou deurkom op 'n bonatuurlike wyse, wat jy nooit gedink het, moontlik sal wees nie. Baie dankie dat jy vandag ingeskakel was. My naam is Riaan Abrie en ek groet jou. En mag jy 'n fantastiese, geseënde dag beleef. Goed gaan, bye bye.